Welkom terug by die groot ontbyt. Ons gaan lekker chat met iets nuuts môre. Ja, die band Moegoe is hier in die ateljee saam met ons môre. Ons kuier lekker saam. Goeiemôre, meneer. Nou. Hallo. Welkom, welkom, Sander en Johan. Ons moet eers praat oor Johan, oor voor ons by Moegoe uitkom. Jy was laas hier met Zebra Giraffe. Would be nice. Zebra Man. Zebra Man, Ja, Zebra Giraffe. Selfde ding. Ek sê 'n hele ander band. Ons gaan nou 'n bietjie praat oor bandname ook, by the Kan, way. ja. Maar wat Zebra Man laas. Jy's by soveel projekte betrokke al vir so lank. Julle beide al. Julle werk so in die industrie. Maar kan 'n mens sê agter die skerm, want ek weet nie, die musiekindustrie is dalk nie in TV nie, dis dit agter die bladmusiek. Ja, ek dink so. Ja. Dit maak ook sin dat mense nie kan onthou in wat se band. Ek kan ook nie altyd onthou. Julle is in soveel bands betrokke. Ja. Hierdie werk, hierdie kreatiewe proses wat julle het om heeltyd betrokke te wees in die industrie, al is nie by julle eie werk nie, maar by ander mense se werk ook. Hoe kry mense dit reg om in soveel aspekte en soveel elemente, want elke band het mos sy eie stempel, né? Hoe kry mense reg om aan te pas by daai die hele tyd? Dit moet nogal uitputtend wees. Weet jy, ons is in soveel verskillende projekte betrokke, man, in verskillende maniere. So is amper meer 'n professionele ding partykeer. Partykeer is dit al 'n sosiale ding, partykeer meng jy goed. Ons speel hoofsaaklik heeltyd saam met die Piesangskille se live show. Dis eintlik wat ons meeste van die tyd mee besig is. So Zander speel dromme, ek speel 'n bietjie gitaar of bietjie bass. So, maar ons is almal flippend lekker vriende. Ons kom van Potch af. So dis nie so moeilik regtig om aan te pas nie. Ek dink dis eintlik wel baie natuurlik en normaal en dis hoekom dit ook maar easy was vir ons om sommer nog 'n side projekkie te begin. Jy sê nou side projek, maar hierdie side projek het nou al amper so half die main projek vir julle albei geword. Vertel ons bietjie daaroor. Ja. Dit was letterlik 'n side quest. Johan het hierdie stamaande gehad wat hy altyd met vriende skryf en so aan, en toe kon ek deel raak van dit en hy wou sy solo thing gedoen het en ja, ag, toe dit maar eventually goed geword. Ja, So begin dit sou 'n solo projek, ding wees. Ek het saam met Heuwels het ek so en Piesangskille het ek so liedjie saam met hulle gedoen. Pierre het my gebel. Dit sou net 'n Heuwels en Piesangskille liedjie gewees het en toe bel Pierre my en toe sê hy soos, "Dude, wil jy nie saam met ons op die ding sing nie?" So ek sê, "Ja, cool," want ek en Daniel het dit geskryf van die Piesangskille. En toe dink ek, okay, cool, dis nou 'n goeie tyd om 'n solo projek te begin. Maar ek het maar net saam met Zander heeltyd liedjies geskryf en ag, en op die einde besef ons is net baie lekkerder om dit saam te doen. Vir dekades nou al is daar iets in Potch se water. Wel, daar is iets in Potch se water, maar dis nie waarna ek verwys nie. Iran. Daar's 'n kreatiwiteit in Potch. Daar's bands wat daar uitkom, daar's kunstenaars wat daar uitkom die hele tyd. Wat is dit van jy praat, jy verwys nou, Zander, na die stamaande wat jy aan. Wat is daar met die kreatiwiteit in daai omgewing? Wat spark die vlam vir kreatiwiteit in Potch op hierdie stadium? Moet iets te doen hê met die studente. Saam met die kuierkultuur. Ja, want mens praat heeltyd oor goed, jy sosialiseer nogal baie. So ek dink daar's baie inspirasie en daar's ook 'n history. Daar's 'n goeie geskiedenis van musiek in Potch. Daar's baie ou inspirasie wat nog steeds daar Daar hang. vasgelê is in die plek en ek dink as jy daar instap, dan voel dit half you have to do something because there has been something that's been done already. Jy moet nou ook iets doen. Hoekom die naam Moegoe? Sander. Ja. Ons het so gesit en ons het oor 'n paar name gedink en Johan het eendag toe sê hy soos, "Hear me out, wat van dalk Moegoe?" En hy sê, "Maar gaan dink net daaraan. Vat 'n rukkie met dit." En toe die een aand gaan eet ek saam met my ouers en hulle vriende by Spur. En dan kom 'n oom na die tafel toe en hy tune my paal, "Ja, julle Moegoes." En toe sê ek soos, Daar's hy. Dit moet dit Dis wees. 'n sign. En daai volgende dag toe ek hom toe gaan, toe sê ek soos, "Bra, ons moet dit Moegoe maak." Dis die En sit ons mekaar Dis die sê woord. ook. So dis Ja, Moegoe. Nou, ons sou net te hard daaraan dink nie. Dit is soos in die eerste drie idees moes ons nou maar 'n naam kies en dit was die een. Lekker. Hoor jy, so terwyl ons nou op die band se naam is. Ons het hier so vir hierdie kompetisie, right? Julle gaan 'n kans kry om te kyk na die skerm. Daar op die gaan daar 'n bandnaam wees van 'n band wat regtig bestaan en 'n band wat glad nie bestaan nie. Ek wil julle behoort nou al te weet. Julle is kreatiewe mense en dis meer. Die ouens gaan nou op die skerm die eerste een vir ons gooi en dan check julle wat se ene daar dink julle is die band en wat is die bluff? Ja, Difolie of filantroop? Love Difolie. Ek hoop Difolie bestaan. Asseblief. Difolie. Dis As julle Difolie nog nie bestaan nie, maak die band. Right. Nice, kom ons kyk. Difolie Dit is die ene. Difolie is die Nice. band. Love it. Okay, great goed gekies. naam. Soos 'n Land Rover band. Okay. Nou, die volgende ene, watter band bestaan? Three Shovels at a Farm Gate of Natalie Portman's Shaved Head? Ek voel Natalie Portman's, ja. Ek dink julle Is dit die regte een, is Ja, julle? Natalie Okay, Portman's goed. bestaan. Ek dink Ja. is ook daar. Dat Vragies. jee. Julle is op die Hoor, rol. julle het gedink vir 'n naam, Dis wat ons hoor. doen. Dis wat ons doen. Dis julle doen. Kreatiewe name. Nog enetjie, nog enetjie, nog enetjie, nog enetjie. Ek sê sê. My ma sê kan regtig sing, die beste. Ag, dis maklik, want ons weet van hulle. Is dit Ek sweer though? Ja. Dit is. Ja. Ek sweer. Ja. Dit is, ja. Okay, ja. Nou, okay, right. So dis hulle. Die Obviously, volgende ja. een is Five Finger Death Punch of Halftime Nosebleeds. Five Finger Death Punch natuurlik. Nice. Het. Okay. Okay, wat is al vier? Ja. Nog ene, Okay, kry ons iets as ons Neutral weet. Milk Hotel en Ribeye with Fries. Lekker. Neutral Milk Hotel. Ek voel dit in my, ek het dit al iewers gehoor in my lewe. Okay, gaan vir Neutral Milk Hotel. Nee. Yay! Okay, daar's nog een oor. Daar's nog een oor. Okay. Daar's nog een oor. Die Koshuiskamer Kwartet of die Systraat Serenade? Voel Koshuiskamer Kwartet is meer plausible. Maybe, ja. Klink so, dit klink soos 'n studenteband. Koshuiskamer Kwartet. Ja, sien, maar ek weet nie wat se koshuismense speel in kwartette nie. Maar kos gaan vir dit. Kos glo. Stellenbosch mense. Stellenbosch mense nie. Ja, okay. Waar? Okay, kos gaan vir dit. Ek's bereid om hom verkeerd te kry. Kos doen dit. Koshuis. Volpunte. Kom check volpunte. Oh, dis die enigste een wat julle verkeerd het, die Systraat Serenade. Maar ek moet vir jou sê, dit klink 'n bietjie Stellenbosserig, nie? Ja, doen. Ja, altyd daai klink vir my soos iets uit Dorpsstraat uit. Ja. Hoorie, maar dit wys eintlik net dat julle baie goed is. So duidelike is wys dat Dankie. Moego ook werk, want julle is goed met die name kies. So ek Dankie. Dis freaking great. Ja, hoor jy, kom ons praat 'n bietjie oor julle tunes. Middel van die nag in samewerking met Heuwels Fantasties. Hoe het hierdie projek begin? Dit was een van ons stammaande. Ons het in eintlik April al laas jaar het ons daai ding begin skryf. Net na Hoe Nou uitgekom het met Heuwels en Piesangskille en dit was soos die tweede liedjie wat ons actually ooit geskryf het. Dit was net een van daai goed en ons het dit maar net as 'n idee daar laat lê. En toe nou die dag in November, dit is nou die dag, toe kry ek weer 'n boodskap van Pera af en hy sê net soos, "Ou, kan ons nie 'n Heuwels en 'n Moego collab in Desember doen nie?" Maar dis nou 'n week voor Desember. So wel, ons het hierdie een liedjie wat daar lê. So hy soos, "Ja, I like it. Skryf ons nog 'n ietsiekie vir 'n ander liedjie idee." Toe hy soos, "Nee, ons sit hulle sommer saam." So die verse is nuwe goed en die wat Hunter en Pierre hulle toe actually lirieke opgeskryf het en die chorus wat ons geraad het. En ja, obviously het almal so bietjie saam begin skryf en dit so begin oorvleuel, maar dis eintlik 'n ou liedjie en dit het nou so half sy plek gevind. Dit voel vir my as ek luister hoe jy sit en praat oor toe skryf ons gou-gou ietsie, asof skryf redelik natuurlik kom vir julle twee. Ons try. Ja, ek moet probeer, maar Ons try net. Ons weet nie regtig hoe dit werk nie. Ons Maar hoe is ons, dit is, ja, soos ons probeer. Ons weet nie wat is die magic daarachter en hoe dit werk Maar nie. julle kry dit reg. Maar dankie. Die magic werk. Die Maar magic ons weet net ons moet dit doen. Jy moet net by mekaar kom. Dis meer soos 'n ding van gaan net ten minste en probeer. As wat jy nou regtig. Maar julle is op my playlist, so Dankie. dit werk verseker. Zander, behalwe vir die feit dat jy 'n dromonderwyser is, krap jy partykeer in mikrokruie en dies meer en so. Jou hande is heeltyd besig. Kreatiwiteit, besig wees. Dis 'n ding, hè? Ja, ag, ek dink ek is dalk so 'n klein bietjie ADD of iets. Ek moet heeltyd Besig wees. besig wees met iets. My kop is altyd op 1000 plekke. So dit was meer 'n side, ook nog 'n side quest Alles is geweest. Alles is side quest. Eintlik maar dit 'n side hustle, maar ek het dit geniet. Dit was soos, ek ken glad nie boerdery of sulke goed toe, maar ek het maar dit getry en dit was so rukkie gedoen. Wat se mikrokruie is die lekkerste om te verbou? Sê maar broccoli. Broccoli. Ja. Oh. Ons jy groei En dit is broccoli. baie gesond. Dit is blykbaar, die Amerikaners is mal oor dit. Dit is baie gesond. Okay. Nice. Beplan. Hoorie, ons tyd is eintlik verby, maar ons is gehoor julle gaan nou net vir ons ietsie perform hier op die show regstreeks. Wat gaan julle vir ons doen? Ons gaan middel van die nag sing. Middel van die nag. Ja, dit is so. Dit is ook die eerste keer dat ons actually iets perform as 'n band. So ja, Maar soos in regstreeks lewendig. Nog ooit, ja. So, Wow, ons is baie bevoorreg. ja, so is cool. Johan, Zander, baie dankie. Ons kan nie wag om dit te sien. Dankie vir julle moeite vanmôre. Dankie vir die inkom. Moego gaan van krag tot krag gaan. Die side project wat die main project raak. Weet ons gaan vlieg. Dankie vir julle tyd vanmôre. Dankie vir kreatiwiteit en vir die tunes wat julle maak. Ons waardeer dit. Ons waardeer julle. Ja, bly net daar waar jy is. Nou. Is Moegoe live vir die eerste keer met daai tune hier op TV.